Dit moet niet ik wees. Dit moet, ek gaan nou kraai, ek gaan nou kraai. Hoor jullie allemaal welkom hier so en ach jullie tijd opgeoffer vir die Here en mag die Here homself van jullie openbaar vanavond. En kom ons open net met gebed voordat hulle begin. Ja Here, wat een voorreg is dit hier om. Yes, Here, om as die kinders bij elkaar te kan kom, Here, en net te kan saam fellowship, Here. Het is een absolute voorreg, Here, om te kan fellowship. Dank je voor die geleentheid, Here, wat allemaal, dat allemaal hulle tijd opgeofferd het om vanavond te kom hierna toe. Here, openbaar u self aan elke een hier vanavond, wat hier is, op die plek waar hulle is. Father, reveal yourself, and that what you want to impart in every spirit that is present here. Let it be so, God, in the mighty name of Jesus. Here, word u verheerlik in die aand en u alleen. Here, dat elkeen van ons ook weet, dat gaan net oor u. It's all about you, God. So word verheerlik in die aand en, Here, Heilige Gees, kom net in. We want to say, God, thank you for the privilege that we've got to come into your presence. And you are so welcome in this place. Thank you, Lord, in the mighty name of Jesus. Amen. Okay. Ons het nou verlede week het ons lekker gesels oor die bonatuurlike en oor genesing. So ons het julle huis toe gestuur om so bietjie te gaan die bonatuurlike beoefen. Die van julle, ek sien so gezegje of twee wat nie die vorige keer hier was nie, as ek reg onthou. Maar wil julle nie vinnig by die tafel aan mekaar toe draai, net vir mekaar sê, wat het julle in die supernatural beleef hier die afgelopen week? Net so 2 minute. Ok, kom ons hoor net. Is daar iets wat julle in julle groep gesels het? Dankie, Sakkie. Wat ons onder jou doen, broer. Is er iets wat jullie in jullie groep gedeeld het, wat jullie graag wil het, allemaal moet doen? Vertel. Alsjeblieft. Ai. En die einde van die story sê sy vir my, sy het dat vele boekie wat afgeleid met mediese dokters, en sy sê, weet jy nog nie, een van my boekies het vir my gevra, hoe gaan dit met my doen? So jy het reg gehoor. En sy sê, was ek haar dit nie gevra, nie, ons uit mekaar uitgegaan, en dan sê ek, dat my pelle stap het nie is, wat? Om te vraag, hoe gaan dit? Ja, ja. So, ek het maar nie ervaar, dat ons moet sensitief is, wat sê die jy vir ons, ja. Ja. Maar weet jy, dit wat jy deel is so belangrik, want baie keer is, as een mens hierdie stem van die Here hoor, hierdie prompting in jou gees ervaar, dan wonder jy, is dit nou nie ek nie? Is dit nou rarig die Here? As hy vir jou sê, draai recht, jy het eindelijk beplan om links te draai. Doen dit nie. Wees net bold in die Here. As jy fout maak, onthou die woord sê in Jeremia 17, hy kyk na ons harte, na die bedoeling van ons harte. So hoe gaan ons leer as ons nie waag nie? Geloof word in Engels gespeld R-I-S-K. It's a risk. It's a waagstuk. So wanneer die gees met jou praat, as jy vir jou sê, lê jou hande op iemand, doen het. As hy sê, bel, doen het. As hy sê, ry nou en gaan kyk, doen het. Nie as hy sê, winkel toe nie, Dorit.
So, nog iets wat jullie wil deel. Baie dankie. Dis, ek dink dis die belangrikste. Ons gaan elke week dit doen. Ons nie baie tyd om dit te doen nie. So, as jy regtig iets het wat jy wil, jy almal moet dit weet, WhatsApp vir my of vir Karin. Dit is op jou WhatsApp, nee, gelukkig. WhatsApp vir Karin en ons sal dit met julle deel. Ok, vanavond, dit gaan oor wees 'n prins in Godse koninkryk. Net gegaan oor die volgende paar weke, ek weet, party ons is nou so gelukkig, dat hulle op verlof gaan. Ech, julle was dan nou die dag op verlof? Oor 3 jaar terug, ok. Volgende keer is het oor Godse teenwoordigheid. Dit is natuurlijk vir my die hoogtepunt van alles in 'n mens se lewe, maar ook hoe hoor ek Godse stem. En ek weet julle hoor dit, maar kom ons beoefen dit, dat ons mekaar kan help om saam te luister en saam te groei. En dan die keer daarna oor besigheid, die bonatuurlike in besigheid, maar ook oor hemelse howe en ook oor hemelse howe in besigheid. So, en dan die laaste aand, aktiveer die bonatuurlike. Dan praat ons 'n bietjie oor profesie, oor woord van kennis en woord van wysheid. Ek het vir julle hier 'n profesieboek neergesit en miracles en divine call en unlocking. As jy nie geld het en jy wil so boeke, sal ek het vir jou gee, maar doe die verkoopieboeke. So in die profesieboek praat ons oor spesifiek hoe hoor ek God se stem. Dit is baie belangrik. Maar, ok, wil jy ook iets sê? Ek moet sê, ons gaan die struktuur net geweer met julle deur hardloop, soos ons elke week begin met getuienisse, dan die inhoud, wat ons gaan doen, en dan interaksie. So as julle stil is, gaan ons stil wees. Dan is daar importasie of importation, aktivering en verklaring, hoe hierdie Engels en Afrikaans. Goed. Kom ons begin vanavond oor wees 'n prins in Godse koninkryk. Nou, wanneer ons oor hierdie dinge praat, ons gaan praat wat is nie 'n prins nie, wat is die rol wat die Heilige Gees speel, en hoe maak ek seker dat ek regtig 'n prins of 'n prinses in Godse koninkryk, 'n koningskind is. So, Ja, dus ek dink die belangrikste ding om te weet wie jy is in Godse koninkryk is jou identiteit. As jy weet jy is 'n kind van God, maak nie saak wat gebeur nie, jy sal staan. In die skrif wat vir my daarby so mooi pas is 2 Korintiërs 6:18, waar Vader, God sê, ek sal 'n vader vir jou wees, ek is jou pa. En die simpelste voorbeeld wat ons kan gebruik is, as jy 'n kind is, dan stap jy in die huis in, en jy vat wat jy wil. Jy stap na die yskas toe, jy haal water uit, jy vat kos, want dit is jou huis. Maar as dit nie jou huis is nie, jy gaan nie die vrymoedigheid hê nie. Jy gaan nie in jou autoriteit stap nie, jy gaan nie in jou wese as 'n kind ten volle beweeg nie. En dis ons hartklop. Ons hartklop is dat jy regtig sal weet wie jy is in Christus. Chris Wellington en Bill Johnson het 'n boek geskryf, The Supernatural Ways of Royalty, wat hierdie goed vir ons baie, baie duidelik. So as jy tyd het om te lees, gaan download hom op internet, hy is beskikbaar. Ek dink die belangrikste is dat, jy weet, as die lewe jou gooi, dan sien jy jou situasie. Maar dat die mens net so bietjie bo jou situasie sal kyk en God sal raak sien. En dat ek altyd nie sal vra, maar wat het die mense nou alweer oor my gesê, of hulle skinder alweer oor dit, wat hulle sien, maar dat ek sal sê, hoe sien God my? Jy is 'n koningskind, hy het jou voor jou geboorte, in die ewigheid het hy 'n plan met jou gehad, sê Efesiërs 1 vers 4, op Psalm 39 sê, hy het jou in die moederskoot gevorm met 'n plan, die woord is vol daarvan, dat God se plan vir jou goed is, en dis waarna ons moet kyk, en ons moet dit weer sê, totdat ons het glo, ons is koningskinders. Ja, so dis belangrik om het te weet, want dis is Fransje gesê het, as die lewe ons klap, en dit kom van alle kante af, dan moet ek kan staan. Jy weet nie, Jeremia 29:11 is altyd my vashou vers, want die Here sê daarin, ek weet wat is die planne wat ek vir julle het. Dis planne vir voorspoed, nie teespoed nie. Dis planne om julle vooruit te vat. Johannes 10:10, die vyand kom om te steel, roof en te verwoes, maar Jesus sê, hy het gekom, sodat ons lewe kan hê en lewe in oorvloed. 'N weeskind gaan nie daan stap nie. Hy gaan die hele tyd vra, maar wat moet ek nou doen? Hy gaan gedryf wees deur werker, dit gaan vir hom belangriker wees dat mense hom moet eer. Dit gaan vir hom belangrik wees dat mense stap en sê, well done, boet, jy het vandag het jy het gemaak.
En als die stem niet kom nie, dan wankel die persoon. Als die oké nie kom van iemand nie, dan gaan iemand wat niet weet wie en wat hij is nie, gaan staan en hulle gaan val, hulle gaan knak. Maar als ons kan staan as seuns en dogters, imagine wat kan ons doen. En die teenoorgestel is ook waar, dat wanneer ik weet wie ik is in Christus, dan hoef ik niet iemand te beïndruk nie. Ik weet wie ik in hom is, en dis al wat belangrijk is. En Openbaring 8, Romeine 8 vers 19 sê, die wereld smag naar die openbaarmaking van die seuns, en ons kan maar sê van die dogters van God. So, ons moet al hoe meer naar voren komen dat die wereld kan zien in ons levens, ons is kinders van die Allerhoogste God. Ons is Godse geestelijke familie. Die vraag is, hoe zie ik mezelf? Zie ik mezelf als een prins of een prinses? Of weet ik niet wie ik is nie? Kom eens praat voor 2 seconden bij die tafel. Kom eens praat net, hoe zie je jezelf? Zie je jezelf als een prins of een bedelaar? Prinses, bedelaar, armoede. En hoe kom je zo? So? Praat een met elkaar. Koningskind, bedelaar. Koningskind. Hoeveel bedelaars het ons? Hoeveel koningskind het ons? Is een bietjie bedelaar, baie koningskind. Bietjie koningskind, baie bedelaar. Koningskind. We are not hiding. We are sons. Yes. Amen. Jezus het gesê, ek noem julle nie meer slaven nie. Julle is saam met ons. Meer erfgename. Soos die familie. Oké. Okay. So, hoe word die mense koninkryke priesterdom? Ek dink die eerste ding is dat ons moet teachable wees. Ons leer van mekaar. Ons eet van mekaar se vrug. Die tweede ding is, ons moet bereid wees om te groei. Daai eister wat sluit. Daai wanneer die geest kom en hy sê, werk gou so'n bietjie hierso. En dan knyp jy oë toe en jy, en jy draai jou rug net so'n bietjie en dan loop jy maar weer om in. En ek moet bereid wees dat die levende God bly verander. Die pottebakker maar bly vorm. En hy sê, o'n stukkie klei moet afknyp en moet jy hom afknyp. So dat ons woord wat hy bedoel het, dat ons moet wees. Ja, en ons moet altyd die woord gebruik. Die woord sê, toets alles. Toets alles. Maar behou die goed. En weet, dus die goed is nie altyd die lekker nie. Die goed is nie wat ons altyd wil hê nie. Maar is wat ons nodig het. Oké, kom eens praat gauw oor een geest van armoede of een orphan spirit, soos ons het altijd ken. Hoe herken die mense? Kom ons sê net eers in eerste plek. Je weet, als je ons sê orphan spirit, dan is het nie een demoniese geest wat je kan uitdrijven soos een ander ding. Ons moet verstaan, dit is een mentaliteit. Dit is een mindset, dit is iets wat in mense denke in jou neurobane vastgelegd is. En daar is baie redes van geboorte af, of hoe die leven jou behandelen, wat ook al. So, ons moet as iemand, ons praat hier vandaan dat jy een weeskind gees het nie, maar as ons met mense een pad begin loop en ons kom achter, moet ons sakke vol liefde by die Here vra, en die persoon begelei, om weer en weer van die persoon te wys, jy is die moeite werd, God het vir jou sy seën gegee. So, hoe weet ons dat dit iemand sukkel met die geest van armoede in die geest, of een weeskind geet, as hulle identiteitskrisis is. Altyd wonder, is ek goed genoeg, het ek het gemaakt, gaan ek in die hemel kom, sal ek het nie maak, ek het nou alweer sonde gedoen. Johannes 1 vers 12 sê, aan allemaal wat om aangeneem het, het die mag gegee om kinders van God te word. So, allemaal het die mag. Emosies, dit is een baie lekker een daai. Ek dink ons allemaal sukkel met hom partij keer. Weet, die wereld is moeilijk, en vrees kom partykeer uit narens uit, en dan happe jou in die hak. En dan is jy onzeker, Here, het ek reg gehoor? Here, moet ek hierdie ding doen? Moet ek hierdie project doen? Moet ek hierdie besigheidsbesluit? Wat moet ek doen? Hoe nou? Nou, daar is wysheid, wanneer jy so met een medegelovige gaan sit en bid. Dis nie waarvan ek praat nie. Waarvan ek praat is, jy is constant bezig om in die binnenkant te worstel,
Waarmee is ek besig? Is dit goed? Is dit nie goed nie? Word ek aanvaar? Word ek nie aanvaar nie? Want dit koppel saam met die identiteitskrisis. En 2 Timoteus 1 vers 7 sê die Here, hy het nie vir ons 'n gees van vrees gegee nie. Hy het vir ons 'n gees van oorwinning gegee. So die oomblik as ons daarin stap, dan verander die hele speelveld. Nog 'n kenmerk van iemand wat wortel met hierdie goed, wat nie seker is wie ek is in Christus nie, is 'n destructiewe optrede. Mense, en dit kry jy by gelowiges wat jare in die kerk sit, jy kry dit by leiers, en ek praat van destructiewe optrede om oor mense te praat. Om as iemand opstaan, daai een so 'n bietjie af te druk, want as ek iemand kan afdruk, is ek 'n bietjie hoër. Om nie die agape liefde wat God wil hê wat ons het moet hê vir mekaar te gun nie. Om bietjie beter te wees. Om iets te sê, net 'n skerp woord, jy weet. En in beheer te wees, 'n spirit of control. Al hierdie stukke negatiewe destructiewe optrede kom nie van God nie. Gaan kyk gerus weer keer in Galasiërs 5:22 wat hy sê. Ons gaan net weer terugkom by Galasiërs 5:22, so ek gaan nou niks daaroor sê nie. Maar hoe hy sê dat liefde en al hierdie vrug van die gees, dis een vrug met baie skyfies in hom. Ons moet al die goed wat ons in ons lewe hê. As ons dit nie het nie, is daar fout. Ja, 'n onvergewensgesindheid. Ek sal dit laat gaan, maar ek gaan dit nooit vergeet nie. Dit's baie gevaarlik, want ons maak die deur oop. Ons sê vir die vyand, kom speel so 'n bietjie, en dan verstaan ons nie. 'N Ander ding wat baie naby aan dit loop is vrees. Ek het net nou daaraan geraak. En vrees kom uit alle oorde uit. Maar die skrif sê, ek staan in my autoriteit. Ek weet wie en wat ek is in Christus. And I'm rising above it. Ek kom bo kan dit. Ja, in hierdie tyd is dit wat waarvan ons nou praat rondom ons is oral mense wat vrees. Vrees vir hierdie nuwe COVID wat kom, jy weet, wat jy nie 'n teken voor die tyd gaan, jy gaan nie temperatuur hê nie. Hy gaan jou longe en as jy dood. Mense vrees. Mense vrees omdat ek is afgesny by die werk. Ek het nou soveel maande nie salaris gekry nie. Of ek het my besigheid verloor. Wat vir my kinders se toekoms in hierdie mooi land is, ek sê vrees is 'n baie destructiewe optrede. So ons moet sê wat is die teenoorgestelde? Jy het net toe aangehaal 2 Timoteus 1 vers 7. God gee ons nie gees van 1 Johannes sê die volmaakte liefde dryf die vrees buite. As ek dan vrees ervaar, bring dit op jou knie na die Here toe, maar staan op in autoriteit en weet wie jy is. God is die een wat ons geveg wen. Wat ons geveg veg en wen. Dis nie ek en jy wat dit hoef te doen nie. So kom ons los vrees, kom ons hê geloof. Ja. Kom ons leef in oorwinning. Ja, in Joshua 1:5-10 het God gesê 5 keer sê hy, ek sal jou nooit verlaat nie. Ek sal jou nooit alleen los nie. So wat anders te het ons as om te weet dat die koning van die konings sê vir ons, jy's nie alleen nie. Ek is met jou. Dan een wat baie naby aan dit stap is gevangenskap. In Engels stel hulle dit so mooi, hulle sê bondage, ketangs. Baie keer is daar ketangs uit ons verlede uit. Goed wat ons van kinderjare af mee gestap het, wat ons nie eers van weet nie, daai blind spots. Wat ek partykeer so mis en dan kom Frans en hy sê, "Hey, jy moet werk daar." Of dan nie deur iets sal kom sit en dan sal sê, "Dink ons moet so 'n bietjie skaaf." Dis goed, want dit word na vore gebring en ons almal het daai blind spot. En hoe meer ons toelaat dat Heilige Gees, laat die olie kom, laat die salwing kom, hoe makliker raak dit. Miskien moet ons net van hierdie goed net op die tafel sit. Goed waarmee ouens vandag worstel. Jy weet, ons het altyd gesê hoe drink en rook en dans. Ek het op die pik geswat, daar sê jy kan drink en rook en dans, maar jy net nie geniet nie. Maar vir baie mense is dit bondage. Maar vandag, as jy die internet oopmaak, en jy sien hierdie manne nie, dan is daar goed wat jou bondage hou. Baie van die goedjies wat jy sluk op 'n gereelde basis, om jou te help koop, is bondage. So, ons moet vir die Here vra, maak my los. Jesus het gesê, ek het gekom om my gevangenes vry te laat, Jesaja 61. En dan, 'n slawe mentaliteit. Ek moet werk, ek moet
so laat op my knie wees, en dan moet ek so laat dit doen, en dan moet ek so maak, en dan moet ek so maak, en oh, dat ek hier vandag stil dit gou nie. Hoe gaan ek dit oorleef? Natuurlik moet ek tyd met die Here spandeer, maar dit is 'n verhouding. Dis nie 'n wet nie, ek is nie 'n slaaf nie. Ons is vry, die kettinge is af. So kom ons leef in oorwinning en in vryheid en nie as slawe. En baie van die goed wat ons doen, jy weet, ek hou Shabbat. As ons 'n kans kry, hou ons Shabbat. Maar moenie net Shabbat 'n wet wees nie. Die Galasiërs 3 sê, julle het in die gees begin, wat is dit nou met julle, waar is julle nou in die vlees? So, kom ons wees in vryheid. En kom ons help mense in liefde om in vryheid te leef. So, my gebed vir jou is, as jy smagting het, jy sit hier, jy sou nie hier gewees het, as jy nie honger gehad het, van meer van die bonatuurlike nie. Die sleutel is God die Heilige Gees, deur sy woord. Dis die sleutel. En dis hoekom ons so rukkie wil stilstaan, saam met julle, by die Heilige Gees. Kom praat saam met ons asseblief. Maar wie is die Heilige Gees? Ek denk as ons na die woord kyk, dan weet ons dat in Handelinge 5 sê dit, dat God die Gees. As ons kyk na Genesis 1 vers 2, en die Gees van God het oor die waters gehang. As ons kyk na Matteus 28, 19, hy was die derde persoon, hy is die derde persoon. Jesus het gesê, ek gaan terug na my vader, maar ek stuur een in my plek, wat saam met julle gaan wees, wat julle gaan help, julle gaan lei. Romeine 8, 26, hy is ons helper, ons stuur vir jou al die tekstverse oor, so jy weet te skryf nie, maar Johannes 14, 26, het Jesus gesê, hy is julle leer en onderrig in alles, hy is julle help, om te onthou wat ek vir julle gesê het. Hy is God in ons, Handelinge 5 vers 32. En dis die belangrike dat ons sal weet waar ons loop. En ek kan nie meer van hom kry nie. Hy is God in almal. Iemand het gesê, om daarna minder het nog al die jare gesê, dit hang af of die ou seiltjie van my boot so groot soos 'n sakdoek is. En of ek hom oopspan as hy vol het, so die wind hom kan kry. Hoeveel van my lewe is oorgegee? Al hoe meer, Here, neem u net beheer. Ja, en dan die openbaar geheime in ons. Ons het Sondag wat verby is, het ons 'n genesingsdiens gehad. En ons het woord van kennis gehad en woord van wysheid. Maar hoe op die aarde moet ek weet wat in julle binnekamers aangaan? God se kinder nie. Maar daar kom 'n dag waar jy hulp nodig het. En dan gaan hy sê, soos wat hy vir tannie Elsje gesê het, vra vir haar, hoe gaan dit? Of hy sal net iemand op jou hart druk en jy gaan daar die persoon bel en dit gaan dalk 'n trane daar wees, dalk gaan dit 'n gelag wees. Ons het gister en vandag iemand homself weer spreek, maar toe breek die Heilige Gees uit en ons kon nie ophou lag nie. Klein eenvoudige dingetjie. Maar dit wat Karin nou sê, dat God openbare geheime in 1 Korintiërs 2 vers 9 en 10 sê hy wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor en die hart van die mens nie opgekom het nie. Dit kom maak Heilige Gees aan ons bekend. En ek dink is in 1 Korintiërs 4 vers 1 wat hy sê, dat hy maak ons oikodomeo, hy maak ons bestuurders van die huishouding van God, so dat hy die mysterion, die geheimenisse van die ewigheid van ons vir ons kan oopmaak. En my gebed is dat jy honger sal wees daarvoor. Dat jy honger sal wees oor die eindtydkerk geheimenisse. Daniel het gesê, ek kan skryf dit op 'n punt. Verder kan ek nie sê nie. Dit sal die Here laat op. Ek dink ons is dalk by Daniel se tyd, wat baie van die goed wat hy gesien het, vir ons openbaar sal word. So, gaan delf by die Here, spandeer tyd meer as ooit by die Here. Nie as 'n wet nie, maar omdat jy hom lief het, en verwag dat hy vir jou geheimenisse gaan oopmaak, wat jy nog nooit gehoor het nie. En kom ons deel met mekaar daardie geheimenisse, en sy geheimenisse sal altyd in ritme wees, en wat is in hierdie bladsy geskrywe staan.